Goeiedag en welkom, soos wat ons saam rondom die skrif dink en gesels. Soos wat ons begin deur die skrif te lees, let op wat jou aandag trek, wat jou hart beweeg en waaroor jy dalk wonder. Lees saam met my uit Efesiërs 2 vers 1 tot 5 en dan 9 tot 10. Julle was dood as gevolg van julle oortredings en sondes, wat voorheen julle lewenswyse gekenmerk het. Julle het gelewe soos hierdie sondige wêreld en julle het laat lei deur die vors van die onsigbare magte, die gees wat daar nou aan die werk is in die mense wat aan God ongehoorsaam is. So het ons trouwens vroeër ook almal gelewe. Ons is deur ons sondige begeertes oorheers en het gedoen net waartoe ons liste ons gelei het en wat in ons gedagtes opgekom het. Vanweë ons sondige natuur sou ons net soos die ander mense deur God gestraf moes word. Maar God is ryk in barmhartigheid en het ons innig lief. Deur sy groot liefde het hy ons wat dood was as gevolg van ons oortredings, saam met Christus lewend gemaak. Uit genade is julle gered. Dit kom nie deur julle eie verdienste nie en daarom het niemand enige rede om op homself trots te wees nie. Nee, God het ons gemaak wat ons nou is. In Christus Jesus het hy ons geskep om ons lewe te wy aan die goeie dade waarvoor hy ons bestem het. 'N paar dinge wat my aandag opval. Ons sien hier dat niemand van ons beter weergawes van 'n mens was of is as ander nie. Ons het almal gelewe as dooies as gevolg van ons oortredings en sonde. Ons het almal ons laat lei deur die wêreld en onsigbare magte. Dit is die realiteit. So kan ek dan roem om my karakter, omdat my karakter of krag of omdat ek dalk beter is as iemand anders? Kan ek sê, ek is daarom nie so erg nie? Nee. Dan sien ons ook, dat ons almal oorgegee het aan sondige begeertes en ekkigheid, wat ons van God af weggedraai het. Maar God het 'n ander lewe vir ons moontlik gemaak deur Jesus. Nou is sy gees in ons en deur hom hoef ons nie meer so te leef nie. Dis 'n interessante konsep, dat ons niks kan doen om genade te verdien nie, of om ons redding te bewerkstellig nie, maar dat ons reis saam met Jesus ook glad nie 'n passiewe lewe is nie. Dit wat ons doen en hoe ons kies om te lewe, gee ons nie genade nie, maar is tekens van 'n lewende geloofsreis saam met God. Dalk help dit ons ook om raak te sien dat genade nie 'n once-off geskenk is nie, maar 'n aanhoudende vloei van God se liefde in ons lewens in. En dit verander wie ons is. Ons word genoem verlostes. Lewend gemaak. En dit roep ons om anders te leef. Filippense 2 vers 12 tot 13 sê, julle moet julle met eerbied en ontzag daarop toelê om as verloste mense te lewe, want dit is God wat julle gewillig en bekwaam maak om sy wil uit te voer. Ons vloei nou saam met God se stroom van liefde, daai stroom van genade en goedheid. Ons kan tog nie trots wees op onsself vir hoe sterk die stroom vloei nie. Dit is God. Dis hy wat dit doen. Ons kan net dankbaar wees dat ons deel kan wees van hierdie vloei wat vir ons soveel lewe gee en ons deel maak van 'n ander tipe lewe. Ons kan oorgee aan waar hierdie stroom ons vat en oral waar hy ons vat, sy wil uitvoer. Hoekom swem ons dan stroom op? Stroom op teen sy uitnodigings na beheer oorgee, stroom op soos wat ons vasklou aan ons egos en ekkigheid, aan dinge wat ons dink vir ons aansien of aanvaarding of veiligheid gaan gee. Stroom op soos wat ek dit wat goed voel, ten alle koste najaag. Stroom op soos wat ons eerder na wêreldse stemme as na God se stem luister. Die goeie nuus is, ons hoef nie. Uit ons eie uit ja, kan ons nie. Die oorlog is dan verloor voor ons begin. Maar uit sy krag uit, verseker, hy wen elke keer namens ons en saam met ons. So wanneer dit voel asof alles teen jou is, draai na die een wat vir jou is. Laat hy jou help oopmaak vir dit wat maak dat jy meer van hierdie genade kan beleef. Laat hy jou red van jou doodsheid vir die werklike lewe, die lewe saam met hom. Dit herinner my aan 'n herhaal gebed wat ek genooi is om te bid. 'N herhaalgebed is mos gewoonlik net een of twee sinnetjies wat 'n tipe hartsgebed kan word. En die gebed se woorde was iets soos: Here, gee my die genade om te sien
dat u gretig is om my te vergewe. Ek het verlang met hierdie gebed gesit. Die woord gretig het my gevat na dink oor Jesus se gevoel oor my redding. Oor sy gesigsuitdrukking elke keer as hy my vrymaak van my verknogtheid. Later het hierdie woorde vir my 'n groot waarheid ontsluit. Jesus kan nie wag om my elke dag vry te maak van alles wat my weerhou van die lewe wat hy vir my in gedagte het nie. Hy maak my nie net vry van dinge nie, maar ook vry vir ander dinge. Hy is gretig dat ek en jy dit ontdek en weer ontdek. Ons kan dit net doen saam met en deur hom. En hy staan reg. Wil jy vry wees? Kom ons gee so saam oor aan die Here. Ons bid saam. Here, gee ons die genade om die vryheid te beleef. Dankie vir hoe jy ons red en aanhoudend red van onsself, van die bose en van die wêreld wat so dikwels ons aandag so ver van U wegvat. Dankie dat U ons intrek in die wêreld. Dankie vir die lewe nou saam met U. Help ons om deur die genade saam met U vloei te gaan, sodat ons kan doen wat U van ons vra. Dankie Here vir U getrouheid en liefde. Amen.